Lucius vir ons iets kon sê. Prys die Here. Kom ons gee die broeder aan 'n klap. Tot dusver ek die dienste geniet. Ek weet nie van u afgehoor nie. Amen. But God has spoken to on our hearts in a miraculous way. Amen. And this morning we believe that God will do the same thing this morning. Praise the name of the Lord. I would just like to read you a scripture this morning in the book of Matthew, chapter 12, verse 37. I want you just to listen what the Bible says here. For by thy words thou shalt be justified, and by thy words thou shalt be condemned. Praise the name of the Lord. Nou 'n gelowige moet maar altyd positief bly. Kan nooit negatief wees nie. Amen. Brenham sê 'n Christian's confession must always be positive and never negative this morning, especially in 'n dag soos hierdie vanmôre waarin ons lewe. Almal is negatief, alles is negatief, maar die gelowige, die ware gelowige, bly in alle tye positief. Praise the Lord for the Here. Amen. Our Brenham said that God can do nothing for you. Praise the name of the Lord unless you confess that He is the high priest. Wanneer jy confess dat hy is die hoëpriester, dan kan die Here jou genees. Dan kan die Here jou verlos. Dan kan die Here vir jou 'n deurbraak gee. Vanmôre praise the Lord for the Here. Amen. So a Christian is always positive, no matter what happens this morning. Amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Listen what the prophet of God says in this message. Show us the Father. You go right out of this building testifying that you're saved. What if you go out of the building saying that, well, I don't know, then you're not saved. Amen. Amen. But God will make your body obey your confession. Praise the Lord for the Here. So when you say that I am healed, your body will come under that confession. That idea that you are healed this morning. Praise the Lord for the Here. That's what they can say for more. Praise the Lord for the Here. Dat my lichaam is verander. Verwant vir die wegwerping. The more you say it, the more it will happen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. This is what he says.
Dat het 'n paar jaar terug gebeur, maar tot vandag toe kan ek dit nie vergeet nie. Want werklik kon ek sien en besef dat dit was net die Here se hand wat in dit was. Ek weet dat ek sit in die kantoor terwyl ek my koffie geniet en mediteer, amen. Kom 'n dame na my toe en sê, loop straight na my toe. Sy loop verby Methodist, sy loop verby die Katholiek, sy loop verby die Pentecostal en sy kom tot die woord. En terwyl ek daar sit, sien ek die hartseer op haar gesig met trane aan haar oë. En sy sê vir my, brother, all I want you to do is just pray for me. En terwyl ek daar staan en vir haar bid, en ek kan sien toe voel ek haar hartseer, dat ek soos hartseer begin voel het. Halleluja, prys die naam van die Here. En toe, dat val sy hier die woorde en sy sê vir my dat haar broertjie is al meer as 2 dae vermis. Hy is maar 5 jaar oud gewees, en weet en toe voel ek hoe sy voel. Weet en ek vra myself in die hart, Here, why did she bypass the Pentecostal? Why did she bypass all other brothers that she came to me? He came to me. And he told me it's because there is a pure word which is not just the Pentecostal, but it's a message of the hour. But the message of all things is possible. Praise the Lord for the Lord of all brothers and sisters. Je weet dat terwijl ik daar sta en ik bid vir haar en ek sê net hier die woorde vir haar. Bly net positief. Kan jy glo op die laaste dag van die week kom die Here weer. En weet jy, ons was weer negativiteit en opgestaan. Brother, niks gaan gebeur nie. En weet maar, because of the message of the hour, I believe and I confess that the child will be found one day. It doesn't matter how long it takes, but the baby child will be found one day. En weet jy, op die laaste dag van die week kom die Here weer aan. En weet jy, sy roep na my toe en sy kom vat my aan die hand en sy sê, brother, this time we pray and we give God the glory because my baby brother was found by the grace of God. Amen. Hallelujah. It's because we stay positive on the word of God. Amen. Praise the Lord van die Here. Amen. So voel ek goed geworden. As ek blij geworden, broers en sisters. As ek positief geworden, amen. Dat die Here geworden, een wonderwerk gaan doen in jou lewe geworden. Zodat als jy positief kan blijven en wat se woorde kan geloof geworden. Amen. Mag die Here u kom sien. Halleluja. Praise the Lord. Dis wat die Here kan doen. Amen. Die Here is hier daarmee ons baie geseën. Hy ons eintlik bonatuurlik geseën. Ek dink die plaatjies moes by die bobbelshuis gaan slaap. En daar het dit moet begin as nooit terug. En Bobo is hy is die Pinkster. En vir plaatjies het sommer gewerk. So vir plaatjies was stuur hier na toe met 'n doel. Amen. Ek wil net vir Bobo met die reg opstaan. Amen. Bobo, let die woord aanvaar.